2 Kronieke, hoofstuk 1. Salomo vra vir wysheid. Salomo, seun van koning Dawid, het beheer oor sy koninkryk verkry, want die Here sy God was met hom en het hom baie magtig gemaak. Hy het die hele Israel bymekaar geroep, al die generaals en kapteins van die leer, die regters en al die leiers en die familiehoofde. Salomo en die hele vergadering saam met hom het na die hoogte by Gibeon gegaan. God se tent van ontmoeting was daar. Moses, die dienaar van die Here, het dit nog in die woestyn gemaak. Dawid het reeds die ark van God verskuif vanaf die woning van Kirjat Jearim na die tent wat hy daarvoor in Jerusalem opgeslaan het. Maar die bronsaltaar, wat Besaleel, seun van Uri, seun van Gur gemaak het, was voor die tabernakel van die Here. Salomo en die volk het gekom om die Here te raadpleeg. Salomo het opgegaan na die bronsaltaar in die teenwoordigheid van die Here in die tent van ontmoeting en 1000 brandoffers daar geoffer. Daardie nag het God in 'n droom aan Salomo verskyn en gesê: "Wat wil jy hê? Vra en ek sal dit vir jou gee." Salomo het God geantwoord: "U het oorvloedige troue liefde aan my pa Dawid betoon en my in sy plek koning gemaak. Nou, Here God, bevestig tog u belofte aan my pa Dawid, want u het my koning gemaak oor 'n volk wat so baie is soos die stof van die aarde. Gee my tog wysheid en kennis, sodat ek hulle reg kan regeer, want wie kan oor hierdie groot volk van u regeer?" God sê toe vir Salomo: "Omdat dit jou hartsbegeerte is, omdat jy nie vir persoonlike rykdom en eer, of die vernietiging van jou vyande, of selfs 'n lang lewe gevra het nie, omdat jy eerder gevra het vir wysheid en kennis om my volk behoorlik te regeer, sal ek sekerlik vir jou die wysheid en kennis gee waarvoor jy gevra het. Maar ek sal ook vir jou rykdom, besittings en eer gee, soos geen ander koning voor jou of na jou ooit sal hê nie." Daarna het Salomo vanaf die tent van ontmoeting op die hoogte in Gibeon na Jerusalem toe teruggegaan. Hy het oor die hele Israel regeer. Salomo het 'n groot militêre mag opgebou. Dit het 1400 strydwaans en 12000 perde ingesluit. Hy het hulle in die stede geplaas en sommige naby hom in Jerusalem. Hy het silwer en goud in Jerusalem so volop soos klippe gemaak. Seders was so volop soos wilde vyebome in die laafveld. Salomo se perde is uit Egipte en Kewei ingevoer. Die koning se handelaars het hulle in Kewei gekoop teen pryse waarop daar ooreengekom is. Destyds is strydwaans vir byna 7 kilogram silwer uit Egipte ingevoer en 'n perd vir 1 en 'n 3/4 kilogram. Baie hiervan is na die Hetitiese en Arameese konings uitgevoer. Tot sover.